Ja, mijn naam is Simonn Meyer en ik is bezig met pioniersgraad bij de Universiteit van Stellenbosch in sociologie en ik is bevoorrecht vandaag om te lezen met twee van mijn collega's ook. So ons kan kijken wie in Pretoria allebei van Stellenbosch af. So mijn navorsingsproject beoog om te bepalen of queer als een politieke of culturele identiteit geïnterpreteerd wordt door mensen op die LGBTQ spectrum. Mijn navorsingsdoelstelling is om die dynamica van identiteitspolitiek in die publieke en private lewe van die queer individue te ontbloot en hierdie navorsing wil uitvind hoe queer individue sin maak van hul seksuele en genderidentiteit en wil ook vasstel of neoliberale identiteitspolitiek beïnvloed hoe die queer individue hul identiteit aanpak en verstaan. Kom we gaan naar die volgende slide doen. Kijk. So my navorsing maak gebruik van kwalitatiewe metodologie en is gegrond in feministische theorie as ook queer theorie. Queer navorsing metodes word gebruik omdat en hegemonie bevraagteken en deconstrueer. En deur queer en feministische metodologie toe te pas word normativiteite en maghiërarchieë verder gedeconstrueer. Ek beplan om onderhoude te voer met jeugd tussen die ouderdom van 18 en 25 wat self identifiseer as queer of as identiteit op die LGBTQ spectrum. En ek sal onderhoude voer met minstens 6 individue en ook addisioneel 'n fokusgroep onderhoud hou met die individue waarmee ek 'n individuele onderhoud voer. Tydens die onderhoude wil ek graag vasstel hoe queer individue seksuele en genderidentiteit navigeer en hoe hulle hulself konstrueer as politieke agente. Hierdie deel van my projek sal hopelik in die volgende maand geskied afhangende van terugvoer van die ethiese komitee by die universiteit. Hopelik in die volgende week sal ek van hulle terughoor. Dan gaan we die volgende week. So, wat is queer? Eerstens, as enige iemand 'n Afrikaanse alternatief het, kom asseblief na my toe. Ek kon nie een vind nie, so ons hou maar vir eers by dit. Maar ja, die oorsprong van die term queer is gegrond in patologie en belediging. Die term is aanvanklik gebruik deur heteroseksiste om individue wat op die LGBTQ spectrum val af te breek en hierdie klad word gebruik om skaamte te ontlok en om die sosiale en seksuele realiteite van mense op hierdie spectrum te ondermyn. Huidiglik word die term gebruik deur mense binne die LGBTQ gemeenskap as 'n sambreelwoord wat die groot spectrum van seksuele en genderidentiteite vasvang. En queer is dus 'n samevattende term vir seksuele en genderidentiteite wat beide die wyke van heteroseksualiteit en heteronormativiteit val. My navorsing onderskei tussen My navorsing onderskei as tussen queer as 'n politieke projek en queer as 'n identiteit. Queer as 'n identiteit omskryf die nie-heteronormatiewe seksuele en genderidentiteite van die LGBTQ spectrum. Sedert queer teorie in die akademie meer prominent geword het en meer populêr geword het, was daar 'n toename in individue wat hul spesifieke gender en seksuele identiteit, byvoorbeeld lesbien of biseksueel, vervang het met die breër term queer. Ek het opgelet hoe 'n groot gedeelte van LGBTQ mense in Stellenbosch se gemeenskap deesdae na hulself verwys as queer in plaas van spesifiek gay, lesbien ensovoorts. My navorsing argumenteer in lyn met Judith Butler die meen dat dit vreemd en onvoorspelbaar was dat die opkoms van queer studies gelei het tot die bevestiging van queer identiteite. Butler redeneer dat die stelling ek is queer paradoksaal is, omdat dit poog om 'n identiteit vas te stel en te institusionaliseer, terwyl die doel van queer as 'n teorie en as 'n politieke projek is om te beoog om vaststellings van identiteit te bevraagteken. Queer as 'n politieke projek stem vanuit queer teorie. Die doel van queer as 'n politieke projek of kulturele projek is om binêre normativiteite te onttakel en te problematiseer tot so 'n mate dat die geldigheid van normativiteite van normatiewe seksualiteit en genderrelevantie verloor. Queer dien as 'n hulpmiddel om hegemonie, heteroseksisme en binariteit se kwesbaarheid te ontbloot en in effek hierdie normatiewe instellings te ontrafel. Queer se doel as 'n politieke projek is dus om die individu het so of hulle queer is of nie, sy begrip van identiteit en die moontlikhede van liggaamlike bestaan uit te brei, tot so 'n mate dat identifikasie en identiteit uiteindelik irrelevant word. Queer as 'n politieke projek se sukses is direk gekoppel aan die afskrywing van 'n politiek van erkenning en die opname van 'n politiek wat identiteit heeltemal ontrafel.
Dit is dus nie noodsaaklik vir iemand om binne die LGBTQ spektrum te val om deel te neem aan die queer politieke projek nie. Het is dus interessant dat hedendaagse queer of LGBTQ individue bereid is met identifikasie, wanneer queer as 'n politieke projek dan nou juist die doel stel om identifikasie en identiteitspolitiek irrelevant te maak. Dus dis van die punt af wat ek die vraag vra. Hoekom is dit belangrik vir queer individue om hulself te identifiseer op die LGBTQ spektrum? Hoe maak die queer individu jouself sigbaar en leesbaar as 'n queer persoon binne 'n gemeenskap? En wat is die nut van die term queer vir mense wat hulself identifiseer as queer? Weet hulle eintlik waar die term vandaan kom en hoe gebruik hulle 'n term wat eintlik baie akademies is in hulle hedendaagse bestaan? Of alledaagse bestaan, skus. As ek gaan die volgende. Okay, so binaire norme rakende seksualiteit en gender word gekonstrueer tot 'n sosiale realiteit. Hierdie normativiteite dien die guns van die nie-queer en die nie-afwykende individu, wie voordeel trek deur die handhawing van onbevraagtekende heteronormativiteit. Hierdie heteronormatiewe norme kan vergelyk word met Gramsci se gebruik van die konsep kulturele hegemonie. Gramsci argumenteer dat die samelewing en politieke sfeer kulturele diversiteit domineer en afweer. Die heersende klas, in hierdie geval die heteroseksuele en cisgender individu, domineer en bepaal die waardes, persepsies en oortuigings in die samelewing. Dit is hoe heteroseksualiteit voortgehou word as 'n norm en as voor die hand liggend, terwyl dit eintlik nie is nie. Met hierdie hegemonie is pseudonatuurlik. Dis 'n kunsmatige konstruksie en dit word uiteengesit en voortgehou as normatief om slegs diegene van die samelewing te bevoordeel wat inval by die norm en wat heteronormatief en cisgender is. James Scott beskryf in sy boek Seeing Like a State, dat die moderne samelewing in staat 'n projek loods om leesbaarheid of wat hy noem legibility te verwerf. Die doel van die staat volgens Scott is om die komplekse diversiteit van die samelewing te vereenvoudig om sodoende beter beheer en kontrole uit te oefen oor die samelewing. Scott noem onder andere dat taal en diskurs 'n manier word om hierdie kontrole uit te oefen omdat die taal wat gebruik word dien in die guns van dominante groepe binne die samelewing. Dit is 'n metode wat dus gebruik word om normativiteite of kulturele hegemonie te behou en af te forceer op individue. In die geval van die queer gemeenskap argumenteer ek dat daar ook 'n projek is om leesbaarheid en sigbaarheid te verwerf binne die queer gemeenskap self. Die queer individu is 'n minderheidsgroep in die samelewing en dit is twee strategieë om van te kies. Eerstens kan hulle assimileer met die norm om hulle self te verskuil, om sodoende kwale en verwerking te vermy, so hulle assimileer met heteronormativiteit en maak nie self sigbaar nie as 'n metode van beskerming. Die tweede opsie is om te streef na 'n samelewing sonder hegemonie, en dit is waar queer aktivisme vandaan kom. So om hierdie doel te verwerf met die queer individu self sigbaar en leesbaar maak, om 'n baken te wees vir 'n samelewing sonder hegemonie en sonder heteronormatiewe grense. Die queer politieke projek en tot 'n mate ook die queer identiteit self is gekoppel aan die tweede opsie. As 'n vorm van rebellie teen die heteronormatiewe stelsel, kies die queer individu om homself sigbaar te maak om sodoende die normativiteite en hegemonie van gender en seksualiteit af te breek. Die Pride-optogte is 'n goeie voorbeeld hiervan. Die doel van hierdie politieke projek is om strukturele en ideologiese vernuwing te vereis en ek voorspel dat ek gedurende my navorsing sal vind dat queer individue hul queer identiteit sigbaar maak deur performatiewe aspekte soos diskurs, sosiale gedrag en estetiese aanbieding, die klere wat die queer individu dra by 'n queer nagklap of by Pride, die taalgebruik, diskurs en jargon waarvan hulle gebruik maak wanneer hulle tussen queer mense is en wanneer hulle nie tussen queer mense is nie, voorspel ek gaan 'n belangrike rol speel in hoe die queer individu hulle identiteit verstaan op 'n private en op 'n publieke platform. Maar wat gebeur wanneer maar wat gebeur wanneer identiteitspolitiek 'n sentrale aspek word van hierdie politieke projek? Ek argumenteer in lyn met Fraser dat 'n intensiewe fokus op identiteitspolitiek die eens politieke en radikale projek van queer afgewater word
tot 'n politiek van erkenning. Dit lei tot die toenemende fokus op status en hiërargie binne die queer-beweging. Verder noem Butler ook dat die intensiewe fokus op identiteit en identifikasie lei tot 'n toename in konflik en splintering van linkse bewegings, soos die queer-politieke projek. Strategieë binne die huidige queer-beweging lei die risiko om selfgesentreerd en individualisties te word. Maar hoekom groepeer die LGBTQ-gemeenskap saam onder die banier van queer? Ek argumenteer dat queer individue self organiseer onder die vlag van 'n gemeenskaplike identiteit om vir die minderheidsklasse beter kans te gee vir oorlewing binne die politieke en sosiale sisteem waarin hulle tans leef. Die queer-politieke projek word dus voortgesit om heteronormativiteit te raak en die gender en seksualiteit te ontrafel en sinneloos te bewys. Om meer effektief te wees as 'n minderheidsgroep moet die queer-gemeenskap homself as 'n eenheid aanbied. En dit is een verklaring vir die sambreel-bewilliging van die queer-identiteit. Ek argumenteer in lyn met Sam Bossier, wie meen dat dit gevaarlik is om te beweeg na 'n queer-identiteit in politiek wat universeel is. Hierdie universele aanslag tot identiteit in die LGBTQ-gemeenskap is reduksionisties en ondermyn minderheidsgroepe binne die LGBTQ-spektrum. En dit sal lei tot 'n hegemonie binne die queer-gemeenskap self, en dit is teenstrydig met die doel van die queer-projek self. Volgende slide is dit ja. So ten slotte, ek argumenteer dus dat die queer-politieke projek meer belangrik is vir die afbreking van hegemonie as die queer-identiteit self. Deur die fokus op identifikasie, te vervang met 'n fokus op radikale queer-verandering, kan heteronormativiteit beter afgebreek word. Die queer-politieke projek moet erna streef om inklusief en aanpasbaar te wees, en die aanslag sal hopelik die leemtes vul wat buitensporige interseksionaliteit en neoliberale identiteitspolitiek nie vervul in die queer-projek. Baie dankie.